Daar sê, ons begin vandag met ons 40 dae van liefde. En weet jy, as ons dit kan regkry, dat in hierdie 40 dae wat voor lê, dat ons net kan groei in 'n goddelike liefde, dan kan ons die wêreld verander. Ten minste jou wêreld verander, maar die mense wat rondom in ons is. So, ek het die reeks wat ek gaan doen in hierdie tyd, is dat die liefde vergaan nooit. Die liefde vergaan. Weet julle dat liefde is die krachtigste, is die machtigste en die krachtigste ding wat daar bestaan in hierdie lewe? Liefde. Daar word vertel van 'n persoon wat ter dood veroordeel was, omdat hy 'n reeks moordenaar was. En wanneer jy ter dood veroordeel is, dan word almal wie hy beïnvloed het met sy wandade. Daardie families kan dan kom en dan net sê van wat se invloed het sy dade op hulle as familie, hulle as gesin, hulle as geliefdes gedoen het. En dan is daai geleentheid wat hy moet daar sal sit en dan moet hy hoor en aanhoor wat daai ou kan vir hom net sê wat hy wil. En hoe die mense met soveel haat en seer kom en dan snou hulle hom toe en hulle sê wat hoe hy is en wie hy is en wat hy is en waarheen hy moet gaan. Julle kan net indink wat mense vir so 'n persoon kan sê wat dalk hulle geliefde vermoor het. Maar dan word daar vertel dat hier was hierdie een persoon wat 'n wedergebore Christen was en wat geweet het wat is die krag van vergifnis. En toe hy opstaan en hulle sê terwyl hy luister na al hierdie goeders wat vir hom gesê word, dat hy emosieloos daar sit en net dit vat, maak nie saak wat hom toegesnou word nie, hy het dit net gevat. Maar toe hierdie persoon kom en hy begin met hom praat en sê, weet jy, ek het jou vergewe. Dit wat jy aan ons gedoen het was verskriklik geweest. Dit het ons deur 'n baie baie pyn pad van seer gevat. Maar ons is net hier om te sê dat weet jy dat God se liefde het 'n heling gebring in ons hart en ons vertrou dat die Here in jou laaste tye dat jy hom sal ontmoet en dat die Here se liefde groot oor jou sal wees. Hulle sê terwyl daardie persone bid, was dit die eerste en die enigste keer wat daai ou gebreek het en uitgebars het van die huil. Weet julle mense, daar is niks kragtiger as liefde nie. En dit is die liefde van God wat hierdie wêreld kan verander. Maar daardie liefde is nie altyd maklik nie. Weet julle dat liefde, 'n liefde bind mense saam. Het jy al agtergekom? Liefde bind mense saam. Nou die maklikste voorbeeld is, weet jy, ek het hierdie vrou van my baie baie lief. En daai ding van, jy weet, jy sal jou pa en ma verlaat en jou vrou aankleef. Ek like nogal dit, die aankleef ding. Jy weet dit ou net hug en by mekaar wees. Ek like dit as ons loop, ek wil 'n hand vashou. Want ek wil hê dat almal weet, hey, hierdie is myne. Nee, liefde bind mense. En ek onthou toe ons studente was, sy het op Tikkies geswat en ek het op Rau geswat, wat nou UJ is. En ons kon nie net mekaar naweke sien nie. Nou, my pa en Rete se pa is hier vanoggend. So, ek dink nie hulle het daai tyd geweet nie. Jy weet, want hulle het gesê, hey, jy is op universiteit om te swat. En niks vrye ry in die week nie. Okay? Maar dan Woensdag, dan ry ek deur en dan sê ek daarom net, hallo. Al bank ek 'n paar van my klasse en dan gaan stap ek saam met haar en dan loop ek saam met haar 'n bietjie klas. Jy weet, maar net om by mekaar te wees, liefde bind.
As een mens nou by trouwe is, en als baie mense wat jy dalk nie ken nie, en jy sit om die tafel so met vreemde mense, of jy is by een braai en als vreemde mense, en jy moet nou so 1 of 2 saam met hierdie mense spandeer, dan vis die ouwe ons maar uit. Weet jy so nou, sê gif vir my, hou jy van visvang? Weet nie, hy is nie hou van visvang nie, nee, hy drink sommer by die huis. En sê ons nie, okay, ja, nee, ek voel ook daai ene, nee, nie, nie sê al die vissermanne nie, ek sê maar net wat my pa sê altyd. Jy weet, hou jy van karre? Ja, nee, jy weet, die Formula 1, dit is nice. Dan kry jy aankopingspunt, want daar het een liefde vir dit, jy het een liefde vir dit, en dit bind, en dan het jy, jy weet, dan kan hy ook saam gesels een bykie. Nee, doen julle dit ook? Nee, jy vind een bykie uit, jy weet, hou jy van die bulle? Nee, ek hou nie van die bulle nie. Nee, jessie, dit bind ons saam, ek like hulle ook niks nie. Jy weet, en dan praat die ou weer oor. Dan is die bulle volgend hier. Nee. Oh, shy. Okay, so is rarig jammer om te hoor. Maar sien julle, liefde bind. Jy weet, die liefde vir een saak bind mense saam. En dit is die grootste ding wat Jesus gekom het, dat sy liefde vir ons het gemaak, dat hy het aan 'n kruis uitgesterf, en dat die dag, is daar 'n dag wat jy gesê het, Here, ek is 'n sondaar, ek het die vergifnis nodig, en daar die feit dat ons lewe en ons harte vir Here gegee het, maak dat ons allemaal saam gebind kan wees. En dit is so awesome, dat ons kan met mekaar kom, en ons het iets awesome en gemeen, ons het een verlosser, en ons gaan een dag in die hemel saam, een ewigheid spandeer. Ja, ek het gedacht, dat is alweer, ja! En dit is so great, want baie keer dan kom mense, en dan vraag hulle, hoorie, wat is die verskil tussen hierdie kerk en daai kerk, en daai kerk en daai kerk? Dan sê ek, weet jy, ja, daar is verskille, maar ons ooreenkomste, dit wat ons saam bind, is baie meer as die verskilletjies wat ons het oor, jy weet, moet jy 1 keer onder, jy weet, doop, of moet jy 3 keer doop, of moet jy die water so maak, of so maak, dis kleinigheid, daar is, ons is boeties en sissies in die Here, en daar is meer dinge wat ons saam bind, as dinge wat ons uit mekaar uit laat drijf. Amen. Amen. Ja, en ons bykie saam preek volgen. He? Ja. En dit is phenomenal, en dit is wat Jesus vir ons kan doen. Hy het gekom, om hierdie liefde vir ons daar te gee, om ons saam te bind. Nou, die tekstvers wat ek daar opgesit het, nou, is waar Jesus aan die kruis hang te hang. Hy is hier, en hy hang, en daar is een klomp mense, die mense vir wie hy kom sterf het, daar die mense vir wie hy lief het, is die mense wat hom verloon, is die mense wat hom geslaan het. Nou wonder ek net, hoe is dit, Here, die mense wat my die seerste gemaakt het, is die mense vir wie Jesus kom sterf het. Dink jouself daarin, terwyl Jesus vastgemaak was aan hy paal, en hy na een ou besig was om hom te slaan, is dit makkelijk menslikerwys om daai ou te verwens, en te sê, ek wens nie dit, en jy weet, hoekom doen jy dit aan my, en al wat Jesus, dink ek in hy oomlik, nee, terwyl hy daar le, en hy word geslaan met hy katse, het hy net gesê, Here, hierdie bloed wat hier val is vir hom, hierdie slaan wat nou kom, is dat hierdie wonde wat hy toedien, daar gaan een dag wees wat hy gaan siek word, maar hierdie wonde van my sal wees dat hy gezond kan wees. Dink net wat sy liefde is dit. Dit maak dat die een wat die pijn veroorsaak, dat hy wil hom include, hy wil hom saambind met hierdie liefde. En die mense wat hom aan 'n kruis houd, die een wat die hamer gevat het, en die spykers deur sy hande en deur sy voete geslaan het, hy gesê, ja, weet jy, dit is baie seer, dit is baie pynig, maar jy weet nie wat jy doen nie, en ek vergewe jou vir dit wat jy doen, want die ouwens het gedoen, was so alledaags vir hom, en by die keer wonder ek of hulle dit nie in een oomblik bietjie geniet het nie.
Wat Jezus kom hier die woorde, en terwijl hy daar op die kruis hang, en hy die ouens hom geslaan het, hulle doring is een kroon op zijn kop gezet het, en dan met stokken daar die doringkroon in zijn kop en geslaan het, hulle hoef het niet te gedoen het nie, maar hulle het so geniet, wat hy sê, Heere, elke een van hierdie, ek vergewe hulle, Heere, vergewe hulle, ek wil hulle include, my liefde vir hulle, wil ek dat wanneer ek sterf, dat het is hierdie vergifnis, is ook vir hulle. Liefde bind mense saam. He? En dan sê die Heere, hey, as daar iemand is wat jou iets aangedoen het, jare seer, jare was pijn, ja, hy het ook nie geweet wat hy verseker doen nie, maar die Heere sê, ek wil hê jy moet daai persoon vergewe, spreek hom vry, include hom, dat jy op een manier so sal optree teenoor mense, dat jy een vrymoedigheid sal hê om die evangelie met hulle te kan deel. En daarom skryf Paulus in Korintiërs, hy sê, hy, dat alles wat jy doen, nou wat include alles, as hy sê, dat alles wat jy doen, wat include dit? Alles, dis nogal hoe die Griekse woord ook sê, dat woordje alles, nou, beteken, alles. Laat alles wat jy doen, dat het geskiet in liefde. Huh? Hoeveel, as jy nou denk in jou week wat voorbij is, hoeveel van wat ons gedoen het, was rarig in die liefde? As ons daar die presentatie kan opskuif, na hierdie 40 dae, dan kan die Heere dalk iets awesomes in ons midde doen. Daar is baie keer wat mense kom en hulle, weet hulle vat die Bybel, hulle vat die woord en hulle praat en hulle sê vir jou, hoor jy, dit wat jy doen is so en so verkeerd, maar hulle doen dit met die hart om vir jou te sê hoe great jy is. Ken julle die mense wat Bible punchers is? Ek weet, daar is nie mense hier wat het is nie, ons praat van die mense daar buitenkant, nee. Dat jy sien een boete of een sissie iets verkeerd doen, en dan is het makkelijk om te sê, hey, jy mag nie dit nie, jy mag nie so nie, o nee. En weet jy, as jy na een boete of een sissie toe gaan, en jy wil hom vermaan, hoe moet die mense doen? Wat sê die woord? Doen dit, vermaan mekaar in liefde. Want baie keer kan een mens, een boetie kan sê, hoor die Bybel sê, jy mag nie dit nie, maar daar is geen liefde daarin nie, dan maak dit dat ons mense wegdryf, en nie mense nader trek. Dat alles wat ons doen, in liefde wees, zodat jy mense kan include. Want ons wil mense saambind, ons wil mense saambring. Nee, so, en dan sê Jezus hierdie dinge, hy sê terwijl hy die slegste dood, wat die wereld ooit gesien het, deurgegaan, kyk in die mense en hy sê, Heere, die elke een wat my iets aangedoen het hier, Heere, vergewe hulle, want ek doen het vir hulle, ek doen vir elke een van hulle. En Jezus wil hê, ons moet daar die type liefde hê in ons harte. Want dan lees ons in Handelinge 7, vers 60, waar Stefanus is hier bezig, hy het niks verkeerd gedoen nie, al wat hy gedoen het, is hy het Jesus' naam verkondig, en terwyl, en toe sê hulle, ons gaan jou ter dood veroordeel, omdat jy Jesus' liefde uitdra, dink jy net hoe simpel rede kan dit wees, dat iemand doodgegooi moet word met klippe. Dat jou liefde embarrass ons bykie. En hier word hy doodgegooi met klippe. En terwyl hy doodgegooi word met klippe, het hy die hart en die liefde van Jesus. Want hy sê, terwyl hy daar op sy knieën neerval, het hy met 'n groot stem uitgeroep, en hy was naby aan sy dood. En hy sê, Heere, reken hierdie ouens hulle sondes nie toe, wat hulle nou aan my doen nie. Want hy weet, Jesus het vir daai persoon, en vir daai persoon, die een wat nou die klip gooi, Jesus het ook vir hom gesterf. En weet jy, as my liefde
uitstraal en die liefde en die lucht van God uitstraal. En dit maakt ook dat hierdie ou tot bekering kom wat nou my die klip gooi, dan was my lewe die moeite waard, of my dood die moeite waard. En terwijl Stefanus hier doodgaan, en ek dink, hierdie was dalk een van daar die dinge, wat die doring was in Paulus' vlees, want terwijl hy doodgegooi was hier, was die opziener van hierdie persone wat hier moest, kyk dat hy, dat die opdracht uitgevoer moet worden dat hy doodgaan, was Saulus, die een wat zou Paulus word. Ek wonder net, die feit dat hierdie ou soveel liefde gehad het, dit is onnatuurlijk. Wie weet, so'n liefde is onnatuurlijk. He? Dat terwijl daar die persoon een klip gooi, sê ek, weet jy, ek vergewe jou. Nie van, ek gaan jou terugkry. Ek sien wat jy doen. Ja, nee. Hy sê, mag, jy, mag die Heere hierdie sonde jou nie toereken nie. En ek dink, dit het so'n impak op Saulus' jong lewe gehad, dat hy kon nie anders as om op die pad van Damascus tot bekering kom en een ontmoeting hê met hierdie God wat soveel liefde het. Ons wil graag in hierdie 40 dae hê dat ons dat dit wat ons doen, dat al hoe meer ons sal groei in die liefde van Christus. Okay. Kom, weet julle daar is twee hoofstukke in die Bybel wat die hele hoofstuk was afgestaan aan een onderwerp. Die eerste ene is in Hebreërs 11. Nou wat staan in Hebreërs 11? Waaroor gaan Hebreërs 11? Geloof. Een hele hoofstuk wat afgestaan het aan een onderwerp, dis die geloof. En het is so lekker om hom te lees en dan om versterkt te word in jou geest. En dan is daar nog een hoofstuk, wat die hele hoofstuk afgestaan is aan nog een onderwerp. En wat was dit? Wat? 1 Korintiërs 13. Nee. En die hele hoofstuk gaan net oor die liefde. Nou, ek onthou dat as Rete vir my een briefiekie geskryf het of so een kaartje geskryf het, dan het so met parfum gespuit en dan was het so lekker om te lees en te ruik. Ach, en het was so mooi. En weet julle wat ek om gebeurde? Huh? Nee. Ja, dat was ander wat ek om na. Was ek nou, wat ek om gebeurde? In my Bybel by 1 Korintiërs 13. Die bladsy het altyd so lekker geruik. Dan het ek daar al gesit, en dan die kaartjie, sy reek kom so lekker, die Bybelse bladsye, en dan as ek die 1 Korintiërs 13 so oopmaak, en ek lees hom, en ruik dit na liefde. Ach, het was so mooi, julle. En dan my foto was ook daar gewees, 1 Korintiërs 13. Want dit is die liefde. He? Weet julle, was dit net ek? Het julle dit nie gedoen nie? Nie! Nooit! Ek weet, vandag is dit nou moeilik, want jy weet, die kaartjies of die notes wat jy kry is op jy selfoon. Jy kan nou nie jou selfoon daar sit nie. Jy weet, en het is bykie erg as jy jou selfoon met parfum spuit. En dan werk die ding naderhand nie meer nie, want jy weet, ek kan nie volgvat nie, hallo. So. So, dit was nou een era wat al voorbij is. Right. Waar was jy daarom nog een beetje een kaartje of iets skryf en jy weet PNA toe gaan en een kaartje koop en daai. Goed, nou ja, daar gaat ons aan en dan ek wil graag met julle, omdat ons nou praat oor die liefde, moet ons daarom uitkom by 1 Korintiërs 13. Nie waar nie. Ok. So, kom ons lees daar so. In vers 1, hy sê, al sou ek die tale van mense en engele praat, dink nou net as jy alle tale kan praat. As jy respect by iemand wil kweek, nee, groet om in sy taal en praat in sy taal. Is dit waar? As jy nou respect by iemand wil hê, nee, dan moet hy jou taal praat.
Nou, dit is hierdie persoon. Hierdie ou het uit alle talen wat hij kan praten. Maar zelfs de engelen, als daar is, jy weet, een engeletaal is, dan kan hij dit ook praten. Maar dan zei hij, al kan je dit doen, maar jij het niet liefde niet. Dan het jij een klinkende metaal en een lijnde symbool geworden. Dus daar ou wat, hij sê iets, maar het is meer een irritatie as iets anders. Hij praat al die Bijbel, hij praat die woord. Wie weet, het julle allemaal mensen gehoord dat hij praat die woord, maar het is soos leeg. Dit voel niet, ach, bly niet eerder stil. Want het kom vanuit, daar is geen liefde nie. En weet je wat, jy kan Godse woord praat, maar als je niet Godse liefde het nie, dan moet je eerder stil bly. Dan moet je eerder kom en eerder Godse sy liefde in jou hart eerst kry, voordat jij die reg het om sy woord te kan praat. Nou, zo is nou al amper 5 jaar oud, maar ek onthou, weet julle, as jy nou iemand wil terugkry vir iets, hy weet nie vir wat nie, nou, en hy het een klein kind, en jy, dit is nou verjaarsdag, dan koop jij vir daardie kind iets wat gras maak. En wat batterijen heet, en die ding net ting, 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 en tss, en dan sê jy, ach, en zou je zo'n klein hoentje dingetje, en dan is dit net, dit is die hele tijd, en dan maak hy so, en sy sterkie gaan so, en dan is het na die eerste dag, haal hier batterij uit, ne? En dan as hy hom aansit, en dan sê sy, hy werk nie meer, en sê, oh, sjok, ons moet kyk wat is fout, hoor. Ha? Of jy koop vir die kinders, jy weet, want jy wil pa en ma terugkeer, dan koop jy vir my vlijkje, of iets wat blaas, wat hard geluid maak, en dan voel jy wil net die ding weggooi, of jy hom, sorry, hy het gebreek. Nou, dit is hoe dit klink, dat as jy al praat jy Godse woord, en daar is nie liefde in dit nie, klink dit so, ding, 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 dan moet ons eerder stil bly. Dis is waar. En daarom, hoe kan ons die wereld red daar buitenkant? Die mense wat saam met jou in die werk is, en jou familie, of wat ook al, as jy nie die Godse woord met liefde kan praten, dan is, moet ons eerder stil bly. En dan vers 2, sê, al ek het die gave om profesie, en al sou ek die gave van profesie, en al die geheimenisse weet, en al die kennis het, en al sou ek al die geloof het, om berge, selfs berge te versit, wauw, denk net hoe awesome kan dit wees, nou, dat jy het soveel geloof, dat as iemand kom, en jy kan net jou hand op hom lee, en hy is gesond. Okay? Of jy het hierdie kennis, jy het hierdie fantastische woordkennis, en jy het net, dit is net phenomenal, mense kan naar jou toe kom met enige iets, en jy het een antwoord daarvoor. Nou, weet jy, as jy nie dit met liefde kan deel nie, dan sê jy so, en dan sou ek die berg om, en jy het nie die liefde nie, dan, wat sê die woord? Dan sê jy niks. Dan sê jy niks. Weet jy, mense kan baie keer, kennis kan jou boastful maak. Sê, kom ek deel jou bietjie my kennis, en dan praat hy so, en naderhand wil niemand meer in hierdie ouse geselskap wees nie, want hierdie ou is net heeltyd, it's all about him. Is dit nie? Ken julle sulke ouens? Hy is so opinionated oor alles, dat jy kan hom niks vertel nie, sê nie, ek weet het, maar kom, ek vertel jou nog een bietjie meer. En dan raak het leeg. Maar iemand wat liefde het, liefde is mense wat inkluid. Mense is mense wat saambind. Sê, as ek met jou my kennis wil deel, dan wil ek het doen op so'n manier, dat jy voel, wow, dit is awesome. Ek love dit om saam met hierdie persoon te wees. Want terwyl, dit gaan nie meer oor die kennis wat hy deel nie, maar die gevoel wat ek het om by hom te wees,
want dit is net, ek ervaar net Godse liefde by hom. Wil jy groei? Wil jy jou vriendekring groei? Wil jy graag die persoon wees by wie mense wil wees? Groei in die liefde. En dan sal jy sien, jy sal nooit een tekort hê aan vriende nie, want mense wil by jou wees. Mense het 'n craving vir liefde. But be the one that loves. Dan sal jy sien, hoe is dit? Want jy wil nie hê dat jy hierdie massive kennis het, en soveel geloof het, maar uiteindelik, as jy nie liefde het nie, dan is jy eintlik een nul op 'n kontrak. Fokus om die liefde te kry, dan sal jy die wêreld wen. En dan vers 3, en dan sluit ek af met dit. Hy sê, en al sou ek my goed uitdeel, en al sou ek my lichaam oorgee om verbrand te word, dink nou net aan alles wat jy het. Hoe hard het jy gewerk om alles te kry wat jy nou het? Het jy hard gewerk? En sê nou jy, watter type persoon sal sulke goeders weggee? Dit wat hy het. Dink net 'n bietjie. Wat het die per persoon sal nou vir, sê maar, weet jy wat, ek het hierdie kar, jy weet ek is nou afbetaal, maar jy kan hom kry. Wat het die per persoon doen so iets? Vir wie sal jy so iets doen? Dalk vir jou seun, jou dogter? Iemand wat regtig input in jou lewe gehad het? Iemand wat jy regtig voor lief het? Dit kan 'n mens verstaan. Maar hier kom 'n ou wat, 'n heel vreemde ou, en hy sê, maar weet jy wat, hier is 'n kar vir jou, hier is die sleutels. Sê, what's the catch? Nee, daar is geen catch nie, daar sal sy. Maar hy sê, dat al sou jy al jou goed uitdeel, en jou lichaam oorgee om verbrand te word, maar jy het, dit doen dit nie in liefde nie, dan baar het jou niks, dan why did you do that? Alles in hierdie lewe, alles, wat alles wat jy doen, dat alles waar het gaan, dat het geskiet in liefde. En dan gaan ons iets bereik. Want, wanneer ons het in liefde doen, is dit waar God teenwoordig is. Want God is liefde. Daar is niemand, jy sal nooit so naby aan God wees, soos wanneer jy iets gee nie. Want God het so lief gehad, dat hy gegee het. En hy het sy beste gegee. Daar is nie moontlik dat God iets kan doen sonder liefde nie, want hy is dit. Maar dink nou net, as God het gedoen het, nie uit liefde uit nie, dan het sy seun niks gebaat om te kom nie. En dis wat die woord sê. Al sou God sy seun gestuur het, en hy sou dit moontlik kon doen, sonder die liefde, sou dit niks gebaat het nie. Want alles gaan oor die liefde, dat alles wat ons doen, wees oor die liefde. En dit is waarby God gekom het, toe hy sy seun gestuur het. Dit is daai een offer, wat vir ons die voorbeeld moet wees, van wat liefde is. Dat God het sy enigste steen gestuur, om aan 'n kruis uit te sterf, en terwyl hy deur soveel mense verag was, en weet julle, hoekom is Jesus gekruisig, hoekom het die Jode Jesus gekruisig? Wat was die rede, hoekom Jesus gekruisig was? Wat was sy oordeel, waaraan was hy skuldig? Kom, sê vir my hart, hy het Gods laster gepraat. Ja. Want onthou, by elke, onthou, daar was klomp kruisigings wat gebeur het in die Romeinse tyd. En dan, aan die bokant van die kruis, was altyd vasgenaal saam met hom, die rede hoekom hy gekruisig is. En wat het aan Jesus se kruis gehang daarboe? Die koning van die Jode. Dit was die rede hoekom Jesus gesterf het aan 'n kruishout.
Toe die Jode dit sien, toe sê hulle nooit, jy kan nie dit doen nie, jy kan nie dit sê nie, want hy is nie. Dis hoe hulle gedink het. Toe sê hulle, jy moet eerder sê, dat hy sê, hy is die koning van die Jode. En toe sê Pontius Pilatus, wat hy geskryf het, het hy geskryf. En dit was die grootste rede hoekom Jesus aan die kruis op gesterf het. Hy is die koning. Hy het gekom na sy eie toe. En sy eie het hom verag. Maar hy het juist vir hulle gekom. Dink net hoe groot moet iemand sy liefde wees. Dat jy kom na jou family toe met liefde. En hulle kom en hulle maak jou dood as gevolg van dit. Wow. En dan, die liefde bly daarin, dat jy sê, hulle wat die oorsaak is van my pyn en my seer, selfs hulle, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Kan ons in hierdie tyd groei in daardie type liefde? Daarom vraag vir jy, commit jouself vir 6 weke, skakel in een groep, doen ons leesplan saam met ons, en kom ons kyk, hoe Godse woord in ons harte iets awesomes kan losmaak. As ons net kan groei, en elke jaar, as ons terugkyk, dat as ons net kon gegroei het in sy liefde, dan was dit 'n suksesvolle jaar. Dan was dit 'n suksesvolle jaar. So ek gaan vra dat ons saam aan die tafel gaan sit. Die dag toe Jesus aan die kruis gesterf het, was die grootste daad van liefde nog ooit. Kom ons leef 'n lewe waar ons liefde, waar ons lewe gekenmerk word deur daaglikse dade van liefde. En alles wat ons doen, en nie net teenoor die wat ons lief het nie, nie net teenoor die mense wat het maklik is nie, maar kom ons doen dit teenoor, ons laat toe dat God se Gees ons lei, dat oral waar ons gaan, oral waar ons beweeg, dat as ons klaar was by mense, dat hulle ken jou dalk nie, en hulle dalk iets anders verwag, maar dat hulle sê, wow, dit was anders, want dit in sigself is 'n verkondiging van die liefde van Christus. Hoe sal hulle weet dat God gekom het? Hoe sal hulle weet dat Christus onder ons is? Die woord sê, as hulle die liefde onder mekaar sien. Dit is 'n verkondiging dat Jesus is met ons. Die liefde wat daar is vir mekaar en vir die mense daar buite. En ons vertrou die Here vir hierdie 40 dae wat ons gaan fokus, doelgerigte fokus hê op die liefde, dat ons gaan ervaar hoe die Here al hoe meer en meer deur ons gaan lief hê. Mense wat dalk unlovable is. Soos wat die mense wat Jesus aan 'n kruis het vasgenaal het en hom gegeesel het en hom veroordeel het, hulle was unlovable op daai oomblik. Maar hy het besluit om te sê, Here, ek vergeef hulle en reken hierdie sonde nie toe nie. Kom ons sit so dan bid ons saam. Here, ons dankie vir die volle prys wat U vir ons betaal het. En ek wil bid dat in hierdie tydperk, Heilige Gees, dat U in ons harte sal werk. Dat ons al hoe meer sal groei in U liefde. Al is dit hoe moontlik, hoe moeilik. En nou lyk dit hoe onmoontlik. Ons vra Heilige Gees, help ons om Jesus uit te dra in die mense. Deur hoe ons optree en hoe ons liefde betoon teenoor ander mense. Bid dit in Jesus se naam. Amen.